Goeiemôre en welkom. En dankie dat jy vandag ingeskakel het. Ek vertrou dat in ons tyd saam jy diep bewus sal wees van God se teenwoordigheid. Jy sal luister na die uitnodigings wat na jou toe kom en maniere te vind om ja te sê vir die lewe waartoe God jou nooi. Ons skrifgedeelte vir vandag is uit Efesiërs 5. Nou Paulus skryf hierdie brief aan nuwe volgelinge van Jesus na Jesus se hemelvaart. Jesus het gesê dat hy sou terugkom, maar hulle is in 'n tussentyd en moes nou uitpleis hoe om te leef. Kom ons lees dit saam. Pas dan op dat julle nougeset wandel, nie as onwyse nie, maar as wyse, en koop die tyd uit omdat die dae boos is. Daarom moet julle nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Here is. Moenie dronk word van wyn nie, daarin is losbandigheid, maar word met die Gees vervul. Spreek onder mekaar met psalms en lofgesange en geestelike liedere, en sing en psalms sing in julle hart tot eer van die Here, terwyl julle God die Vader altyd vir alles dank in die naam van ons Here Jesus Christus. Paulus begin hierdie gedeelte met 'n uitnodiging om wakker te leef, om nie net soos altyd maar aan te gaan nie, want daar is soveel dinge in ons lewe wat aangaan, verantwoordelikhede en afleidings en aktiwiteite wat ons aandag opneem. En saam met die uitnodiging volg Paulus se aanmoediging, laat die Gees julle vervul. En nou dis nie 'n opdrag in die sin om harder te werk nie, dis eerder, maak oop, wees beskikbaar, en laat toe. Hierdie vervulling deur die Gees is nie iets wat ons verdien nie, maar is iets wat ons eenvoudig voor oopmaak en aanvaar. En dan beskryf Paulus hoe dit lyk, hoe om vervul te word. Hy sê, spreek onder mekaar met psalms en lofgesange en geestelike liedere, en sing en psalms sing in julle hart tot eer van die Here, terwyl julle God die Vader vir alles dank in die naam van ons Here Jesus Christus. Nou die skrif was nog altyd die plek waar gelowiges God se stem hoor. Nie net as 'n boek met inligting nie, maar as 'n plek van ontmoeting. Jy lees nie net die Bybel nie. Die Bybel lees jou. Jy kyk nie na die woord nie, die woord kyk terug na jou. En in daardie ontmoeting word jy nie net ingelig nie, jy word gevorm. Jy word gevul deur die Gees. Dis 'n plek waar jou verwagting en God se teenwoordigheid mekaar vind. Dink maar aan 'n verhouding. Hoe meer tyd jy met iemand spandeer, hoe meer raak jy vertroud met hulle stemtoon, hulle hart en hulle waardes. En dis presies wat met ons gebeur as ons getrou en gedurig met die skrif lees. Ons begin God se stem tussen al die ander stemme van die lewe te herken. En dis 'n stem wat dikwels nie skree nie. Soms is dit net 'n indruk, 'n herinnering, 'n waarheid wat in jou hart kom lê. Dis die fluistering van die Gees. Maar kom ons wees eerlik. Soms voel die skrif droog, dat ons nie verstaan wat ons lees nie, of ons voel net niks dring deur nie. En tog is die skrif soos water, wat stadig oor 'n rots vloei, en met tyd vorm dit. En so werk die Gees ook die skrif deel van ons lewe. So self op die dae wat jy niks voel nie, werk God. Dis soos om 'n saad te plant. Jy sien nie dadelik 'n plant nie, maar iets is wel aan die gebeur. En so nooi dit ons na vertroue. En dis 'n vertroue is juis wat ons in die woord aanleer. So om te vertrou dat God praat, selfs wanneer ons nie hoor nie. So om te glo dat die skrif nie net 'n ou teks is nie, maar dat dit deur God se Gees lewendig is en lewendig gemaak word. So ons hoef nie altyd nuwe insigte te kry nie. So ook nie altyd nodig om iets te voel nie. Wat nodig is dat ons teenwoordig is. Om aan te hou kom en aan te hou luister. Want is in daardie getrouheid, waardeur die Gees ons vul. Dis soos om aan 'n tafel te gaan sit met iemand wat jy liefhet. Nie omdat jy elke keer 'n diep gesprek verwag nie, maar net omdat die saamwees vir jou goed is. Daar is iets kosbaar daaraan om sekere gedeeltes weer en weer te lees en dit self te memoriseer. Dink maar aan gedeeltes soos Psalm 23, Romeine 8, Johannes 15. Wanneer ons met hierdie gedeeltes leef, dan word dit soos geestelike asemhaling. Hulle bring vrede, hulle bring oriëntasie. Hulle nooi ons terug. Hulle herinner ons aan wie God is en wie ons in God is. Hulle help ons om terug te keer na ons eerste liefde toe.
En dit is juis wanneer ons nie probeer beheer nie, maar dat wanneer ons ontvang, dat die Gees ons vul. Dis nie as gevolg van ons inspanning nie, maar dis ons wat opdaag. Dis soos 'n leë glas, wat eenvoudig onder die kraan gehou word, of soos 'n blom, wat se kelk oopgaan, wanneer dit na die son gedraai is. Die son hoef dan nie gedwing te word om te skyn nie, want dit is daar. Dis die blom, dis ons, wat oop en ontvanklik moet wees. Dis in die woord, waar ons gevorm word tot mense van liefde, mense van lig, mense van hoop. Die Gees se werk in ons is nie altyd dramaties nie, maar dit is altyd transformerend. Jy kyk terug, soms dalk na 'n maand of 'n jaar en jy sien, iets in my het verander. Ek's sagter, ek's oop vir ander. Ek hoor God se stem in my lewe, ek dra vrede in myself, bring vrede daar waar ek gaan. En dis waaroor hierdie uitnodiging om in die woord gaan te leef, om te leef in die lewe wat God vir jou wil gee. En ek wil jou nooi vandag, dat wanneer jy stil word, om hierdie gedeelte, Efesiërs 5 vers 15 tot 20, weer te gaan lees, stadig, soos wat jy lees. Luister na daardie woord of frase wat vir jou uitstaan. En vra dan die Here om jou te help om te sien waantoe hy jou nooi. En dan praat met die Here daaroor. Sê vir die Here wat jy nodig het, om dit te kan leef. En soos wat jy doen, mag jy God se stem hoor. Mag jy ervaar hoe sy Gees jou vul en lei. Kom ons aanbid en bid saam. Here, u woord is nie net woorde op papier nie. Dis lewendig en dis asem. Dit gee ons rigting en hoop. Here, so wil ons vandag kom, nie met ons antwoorde nie, maar met oop harte en hande. Ons wil vra, Here, dat u ons sal leer, dat u ons sal verander. Kom, vul ons met die Gees. Maak ons harte sag, ons ore oop en ons gees ontvanklik. Vorm ons na u beeld, vul ons met u Gees. Ons bid dit in u naam. Amen.